Dis die afskop wat gaan gebehartig word hier deur Safcol United. Is die loskakel Keegan September wat vir ons spel begin. Lekker diep hang skop. Dit is Robertson Town wat wegbreek in vorm van Dylan Bekes. Hy was 'n besige man. Iets beters van hulle span verwag. Ja, en ek dink Colin Willems, hulle wil die regte besluit maak. Dis 'n finaal. 3 punte op die tel. Ja, het is interessant om te sien dat as 'n dekverdediging Robertson net een man daar in die agterveld het, want hulle verwag maar die bal gaan gehardloop word. En daar waarlik waar 'n onderskep wat plaasvind en 'n pragt 3 deur daai drie masjien. Meneer Miller wat 'n voordeel aan hom uitgooi. En dis Elmar Demas wat daar die bal opgeneem het. Weer September. Benjamin Dwyer, hy gaan die grond toe nee. En dan in die hoekie. Wat sê die skeidsregter? Dit lyk so. Meneer Willemse wat vorentoe kom, wat maak hy met hierdie enetjie? Hy is suiwer en sekuur. Dylan Afrika wat die bal weggekry het daar na Lamafa toe. 5 meter kort van die doellyn. Mentor. Hulle bou die bal. Sas wat wag vir die bal. Sols wat die bal uitkry daar in die agterlyn en dit is daar na Edwin Sas toe. Edwin Sas wat omdraf agter die pale gaan kuiery en 5 punte wat bygevoeg word trap. Maar nietemin Colin Willemse wat nou weer eens die geleentheid gebruik om die 3 punte by te sit. Wat maak hy met hom? Ja, suiwer en deur die pale. Dylan. Nou is dit daar Dylan Afrika wat die bal opneem tot net so 6-7 meter van die doellyn af. Speel aan sy skeidsregter. Sols wat die bal wil uithaal. Clarence van Wyk. Safcol wat nou wil gaan punte aanteken. Oh, Lamafa wat net kort van die doellyn gestuit word. Wat hulle oor gaan daar. Ons sal nou probeer kyk wie dit was. Dit lyk of dit die 6 flank is. Ladies and gentlemen, one of our halftime activities. Gelyk aan eerste 20 minute of Robertson Town vir Safcol baie baie moeilikheid gee, maar vinnig het hulle gewys ons gaan nie terug staan nie. Benjamin Dwyer wat daar onder die bal inkom. Kry hom nie beheer nie, maar is terug agtertoe van sy kop af sê hulle skeidsregter meneer Sean Miller. Willemse trek hom mooi suiwer deur die pale. Nou nodig om hom grond toe te vat. Isaiah Davids vir Willemse. Nou is daar geleentheid aan die buitekant weer. Is dit die gevaarlike man Jacobs? Gaan hy die aansluiting vat aan die buitekant? Ja, hy doen so. Hierdie keer werk dit uit vir Kalf Jacobs en hy kry die bal weg na Leighton Davids toe, die linkervleuel. Die blits en George met die reentjie wat val, 'n ligte briesie, eintlik lieflike weer om in te speel. Maar dit kan dalk dinge bietjie bemoeilik met daai bal wat so bietjie gaan gladderig raak. Nou kom Moed vorentoe. Wat maak hy met hierdie ene? Lyk mooi. Dis Ja, en ek wil jou weet of jy dalk jou kan indink wat daai skaar daar agter sy skouer aan hom skree. Trek hy vorentoe, lyk nie goed nie. Nee, ongelukkig trek hy vir hom regs verby. Presies teen wie hulle speel hier. En hulle weet dat hulle wel mekaar weer kan raakloop later in die seisoen. Is Nazim Moed vorentoe kom. Ongelukkig hak hy vir hom link. Tyd. En dit is Safcol, Nazim Moed wat besluit. Kom ons vat die skoppie uit lyn toe. Minute word voorsiening gemaak vir een helfte. Willemse wat vir ons spel hervat. Tweede helfte, 'n verskoning, die ekstra tyd wat vir ons afgeskop het. Wat nou die voordeel het, waar hy die geleentheid het, daar skaars 'n bries wat waai, as ook nie 'n druppel wat val nie. Naas perfekte toestande om te skop. En ek gaan jou die voorreg gee om dit te beskryf aan ons, Heinrich. Ja, kom ons kyk wat maak hulle met hierdie skoppie. Kom hy vorentoe. Hak vir hom links verby, die oomblik wat net te groot. Maar nietemin is het lekker rugby wat ons gesien het, wat opgedits was vir ons. Nou 'n geleentheid op die aanval, was hy geduik? Nee, die skeidsregter wat sê, daar was hy vasgehou nie, hy kon aanspeel. Maar nou word hulle in die lug opgehou. En dan oor die kantlyn geboender. En dit gaan vir ons vat in die halftydbreking van hierdie eerste helfte van ekstra tyd. Ja, en dit is nie Colin Willemse wat pale toe gaan nie. Maar wel die man met die nommer 24 op die rug. Ek weet nie of dit Adriano Conradi is of Adib Isaacs nie. Ek het nie 'n nommer 24 op my spanlys sê, maar kom ons kyk wat maak hy met hierdie ene. Hy jaag vir hom deur die pale en Robertson Town is die wenners van die Ibrahim Patel Community Cup 2026 weergawe hier op Outeniqua Park in George en die skare is uit hulle nate uit daar op die paviljoen. Mense stroom op die veld om hulle spelers te kom gelukwens. Ek moet ook sê, ek voel eintlik so 'n bietjie hartseer vir die span van Safcol, want hulle het soveel geleenthede gehad in die einde van die wedstryd en selfs in die eerste helfte van ekstra tyd om daai wedstryd te beklink. Ook baie goed om te sien daar Benjamin Dwyer en spelers van Robertson Town wat mekaar nog steeds omhels. Al was dit 'n harde wedstryd, dit wys jou maar net vriendskap bly maar groter as Absoluut, ek moet jou as daai sê. vyandskap op die veld. Heinrich Rugby wat gewen het. Ons het nou gesien skouspel van 'n wedstryd. Nagenoeg 98 minute se rugby.